Hosanna. Soos julle weet, is Pretville die tweede Afrikaanse musiekblyspel van die gedigte Lieflingsspan. Ek is in die piepklein dorpie met sy roomysklere wat jou laat lek aan die 50s. O ja, dis by Hartbeespoortdam en presies waar die liefdesdriehoek in die fliek afgespeel het. Die hele dorpie is natuurlik spesiaal gebou en nou oopgestel vir die publiek. Ek het nou lekker gefliek in die stadsaal en nou gaan Marno, Marley en Eugene my 'n toer van die dorp gee. Maar het gesê hy kry my hier, maar ek sien nie die man nie. En dit? Dink julle moet optel? Die hoofrolle is Marno van der Merwe as die dorpsjapie Frank en Eugene Jensen as die plaasjapie David. Albei is verlief op Marlie van der Merwe wat Sarah speel. Hallo? Ja. Marno? Ja. Waar is jy? Ek is in Pretville. Waar is jy? Ek sit in Pretville. Ek's reg voor die stadsaal en oorkant die haarsalon. Ja, ek is ook oorkant die haarsalon en reg agter die stadsaal. Waar? Reg agter jou. Waar agter my? Hierso, nee, net hier agter my. Hoe gaan dit? Goed, dankie. Gaan jy my 'n toer gee? Ek sal jou 'n toer gee. Maar nou het by Stage Door in Pretoria dans geswat en het reeds 12 musiekproduksies en die TV-reeks Hartland agter sy naam. Die Rustenburger se produksies die jaar sluit in Jesus the Musical en Racheltjie de Beer. So hierdie is Emo Adams en Margit se polisiekar waarin ek en Eugene vasgeboei moes sit in daai klein hokkie daar agter. Hoe het julle gesit so oor mekaar? Ja, oor mekaar met boeie, jy weet, en dis nogal ongemaklik en dan moet jy nog toneel speel. Jy speel nog as 'n goeie eenstert in die fliek, hoor, ek moet sê. Maar hoe was dit vir jou om 'n karakter te doen wat redelik ver verwyderd is van Marno? Wel, ek hoop hy is ver verwyderd van my af. Nee, ek het Frank baie geniet, die karakter het half 'n kaartjie en vryheid om te doen wat jy wil en 'n bietjie windie te wees. As jy 'n leerbaadjie aantrek en jy flip jou kraag, dan is jy dadelik in daai houding. En daai leerbaadjie was warm hoor en hierdie son om te dans. En jou gunsteling Frank oomblik in die fliek, want daar's 'n paar. Ja, wel, ek dink die beste oomblik vir my van Frank is waar hy vir David de Wit trip in die saal en dan sê hy vir hom, julle plaasjappies met die twee linkervoete moet maar eerder op die lande gaan skoffel. Daai is vir my 'n baie goeie lyn. Dit wys nogal wie Frank is. Hy dink hy kan dans en hy is net die een. Eugene is al 13 jaar in die bedryf en het 'n solo gospelalbum getiteld Genoeg uit. Hy speel al lank gitaar vir Robbie Wessels en was ook in die TV-reeks Hart van Staal. Sy volgende, meer kommersiële album, Die Konsep, behoort Maartman die rakke te tref. Hallo. Hey, iemand hulle skroewe verloor. Seker jy, Frank? Jy het mos altyd 'n skroef los. Dan is hierdie seker jou moer. Nee, julle. Hoorie, julle het nie dit al uitgesort in die fliek nie, hè? Ek dink die groot uitdaging was maar die koreografie. Ja, nee, ons het maar bietjie eintlik is 'n dans eintlik koreografie. So is eintlik meer 'n dans gewees net. Hoorie, okay, ek sien julle twee later in die diner. Dankie, man. Wag vir julle daar. Ek sien jou later. Eugene, jy was nou die liefling in die fliek. Hoe het dit vir jou gevoel? Charlene, ons is nou by Pretville, nie liefling nie. Ekskuus, jammer, verskoon my. Maar hoe het dit vir jou gevoel? Om die liefling te speel was nogal 'n uitdaging omdat ek moes baie dink oor my karakter. Hy moet nie te veel hierdie kant toe of te veel daai kant toe wees nie en dis ook nie soos 'n bad guy wat jy in hierdie karakter in kan klim nie. Maar dit was my regtig baie lekker geweest. Julle moes seker baie hard oefen, veral in die koreografie van die groepstonele. Wat was jou gunsteling nommer? Daar was seker 'n nommer, die een wat ek vir Sarah sing in die stoor waar ons wakker word. Dit was regtig, koreografie was fantasties. Ons moet hang aan pale en ons moet somersaults doen. Ons dra sulke kort broekies in die nommer. Sien ek hy is heeltemal deurgeskeur van voor tot agter. Ter hulle het hom 3-4 keer reggemaak en toe die laaste keer toe plak hulle maar so 'n stuk daktape in die binnekant van die broek. So dit was 'n ervaring. Ek kan nie wag dat jy weer aan my raak nie. Vir jou om my weer styf vas te hou. Marlie sê Sarah is haar eerste rol waar sy die oulike meisie speel. In High School Musical en Liefling was sy die katterige een. Sy bring ook vanjaar 'n debuutalbum uit. Hoor, ek voel asof ek pophuisie speel. Ja, absoluut. Marlie, as ek na jou kyk in die fliek, alles is gemaak vir jou, daai 50s look, jy pas so perfek daarin. Ag, ek was mal daaroor, dit is vir my so glamorous. Oef, die rooi lippe en die vals wimpers en wat ek net van gehou het is dat al die klere laat 'n mens soos 'n vrou voel en dis oukei om boude te hê. Ek was mal daaroor. Maar ek het 'n storie gehoor dat jy daarop aangedring het om op hoekskoene te dans. Het jy dit later berou nie? Ek het dit berou, maar ek het net in die begin het Linda Korsen gegaan, nee, al die meisies gaan in platskoene dans, want ons dans baie, en toe sê ek net nee, maar ek wil lank lyk en vroulik lyk en ek gaan hakke dra. En hier by take 3, toe sê ek soos, wat het ek gedoen? Toe moet Ginger Rogers nou maar deurdruk. Ja. Ja. Onthou, die dorpie is nog oop vir besoekers tot 27 Januarie en jy hoef nie te bespreek nie, behalwe as jy wil kom fliek. 'n Dorpsbesoek kos R20 vir kinders en R40 vir volwassenes en is gratis as jy ouer as 70 of jonger as 2 is. Maar al is dit nou alles so sag op die oog, was die stelbou en skietwerk lang en intense ure van konsentrasie en uithou vir die produksiespan en akteurs. Ek kan nie glo dat daar nie tyd was vir 'n bietjie pret nie. Verseker, ek kan jou eintlik een vertel van Marno. Ek en hy hardloop oor so 'n paar bale, ons het 'n kompetisie en dan moet ons pruime van die toue af eet. Van die ouens sit toe 'n russie in sy pruim. Hy begin te voel maar iets brand regtig sy mond en ons hardloop terug en hulle sê kat. En toe is hy net soos, "Eina, wat gaan aan?" En toe lag almal, behalwe jy, want hy het nie geweet nie. So dit was lekker pret. En dit was omtrent die 7de, 8de pruim wat ons geëet het daai dag. Ja. Sy is al vol en dan brand jou mond ook nog. Ek kan nie in pret wil sit met die 3 hoofspelers en dan doen julle nie vir my 'n nommertjie. Net as jy saam met ons gaan inspring. Ek sal vingerdans doen. Onthou, kyk uit vir Marnou in musiekblyspele en hou die winkelrakke dop vir Eugene en Marlies se nuwe albums. Pretville se mense kan swaai en laat waai. Pretville is lekker, kom gou maak 'n draai. Laat op die aarde, kom kyk bietjie gou. Hier kort ons niks nie, ons wag net vir jou.